die boer pompoene. Ons is die boer pompoene. Julle is die lemoene. Julle is die lemoene. Ons is die boer pompoene. Ons is die boer pompoene. Want ons is die kampioene. Want ons is die kampioene. Julle boer met die lemoene. Julle boer met die lemoene. Ons boer met die pompoene. Ons boer met die pompoene. Was like, this is okay.